Martinus, vandag was die 39ste New Elkhout veiling. Ongelooflik. Ek wil vir jou baie dankie sê vir die geleentheid en net jou opinie hoor. Hoe voel jy en jou medeverkopers? Eerstens oor die bulle. Mike, ons het op die einde het dit goed gegaan, maar dit was baie op en af. Die ouens het baie kieskerig die bulle gekoop vandag, maar ek dink as jy na die gemiddeld kyk en 7 bulle is na stoettelers toe wat eintlik 'n wonderwerk is. So ek dink dit het alright gegaan. Tinus, jy sê op en af, maar dit gebeur maar by meeste van die veilings dink ek. Ek dink ons het 'n ongelooflike aanbod gehad en ek noem weer 7 van die bulle wat aan stoettelers is, is 'n derde van die bulle. Ja, dit is wonderlik. Hoogste prys van 400 000, lot nommer 2 vir 220. Jou gevoel oor die vroulike diere? Mike, ek sal dink die ouens het goed gedoen daar. Ou, vergelyk jou nou maar met die res van die land. Wat is die pryse van die koeie en die kalvers en die versies en die goed? Ek dink nie die ouens kan kla vandag nie. En die goed is verkoop, Mike. Glad nie. En jy weet, Tinus, hierdie veiling het 'n kenmerk van kwaliteit. Julle doen soveel voor die tyd, die keurings, die besprekings. So iets wat ons aanbied hier op New Elkhout is so te sê gewaarborg vir die toekoms. Ja, Mike, ou moet maar net weer eens, dis maar die mense wat ons ondersteun, hè. Jy kan die beste koei in die hele wêreld hier neersit en daar's nie iemand wat dit wil koop nie, dan gaan jy vir daai ding niks geld kry nie. So ons sê vir die geloof wat die mense in hierdie kwaliteit het en die ondersteuning wat die kopers vir ons gee, maak dit die moeite werd om goeie koeie op die plaas uit te soek vir hierdie veiling. Presies, ek dink Swift het definitief weer hulle kant gebring. En nou ten laaste, die slag weer. Mike, ons is so lank gewoond, 'n 8-rad bil aan die haak, hy is R50, R52. Ons het vandag tussen 74 en 76 gekry. Dit was ril lekker geweest. Ek wil net bysê, dit was nou nie my afdeling nie, my kollega Pieter John, wat vandag op verjaar, geluk met jou verjaardag Pieter John. En Tinus, net weer eens baie, baie dankie vir die geleentheid en voorspoed vorentoe. Nee Mike, dankie vir jou ook en so vir jou, dankie vir al die besigheid wat julle vandag vir ons ekstra besigheid gebring het. Dis vir ons 'n voorreg om 'n pad saam met julle te loop. Baie dankie Mike, dankie en dankie vir almal wat hier was weer eens vandag. Ons waardeer.